terugkyk in vandag se leefgewoonte, die laaste een van 2023. Terug op 'n jaar van vreugde en hartseer. Voorspoed en teëspoed. Oorwinnings en nederlae. Maar in alles was die Here ons goeie herder, wat ons oorlaai het met goedheid en guns, wat ons laat aansit het by 'n gedekte tafel, wat ons verkwik het by waters van rus en groen weivelde. Ook in die dal van doodskaduwee het hy ons nooit verlaat nie. Hy was en is ons IMMANUEL, God met ons. Neem hierdie week tyd om biddend terug te kyk. Dank die Here vir al die genade en seëninge uit sy hand, dat hy jou en julle gedra het deur die jaar se goeie en moeilike tye. Skryf 'n psalm of 'n gebed van refleksie en dankbaarheid. Steek 'n kers aan en vier Jesus se koms na ons wêreld. Hy is die lig vir die wêreld. Ek seën jou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Die Here seën jou en hy beskerm jou. Hy skyn sy lig oor jou lewe. Hy sal genadig wees en altyd naby wees. Hy gee jou elke dag sy vrede. Die Here seën jou en hy beskerm jou. Hy skyn sy lig oor jou lewe. Hy sal genadig wees en altyd naby wees. Hy gee jou elke dag sy vrede.